What comes to our minds when we think about God is the most important thing about us. A.W. Tozer. Sien, elkeen van ons het hierdie image of hierdie prentjie van wie God is. En dit is iets wat baie persoonlik is vir elkeen van my of my en vir jou ook. Want is iets wat ontwikkel is deur ons lewe, deur seisoene wat ons deur is, deur verskillende experiences. So my vraag vandag is, wie is God vir jou? Sien, dalk as jy terugkyk, dan kan jy sien dat God aktief was in jou lewe. Jy kan sien dat hy die hele tyd besig was om iets te doen, en die hele tyd was hy aktief, hy was betrokke gewees. Basis wat in Hebreërs 4 vers 12 sê, For the word of God is alive and active. Dalk vir jou is God soos 'n helper. Iemand wat daar is om jou krag te gee, om jou aan te moedig, om jou te help deur moeilike tye. Soos wat daar in Psalm 121 sê, I look up to the mountains. Does my strength come from the mountains? No, my strength comes from God, who made heaven, the earth, and the mountains. Sien, maar dalk is jy heeltemal aan die ander kant van die spektrum. Dalk voel het vir jou asof jy net so ver van God af is. Dalk wil jy nou vandag vir my sê, maar hoorie, jy het soveel verkeerd gedoen in jou lewe, dat jy nie meer 'n manier kan sien om by God te kan uitkom nie. Dalk kan jy nie dink dat God bereid is om jou te vergewe vir dit wat jy dalk in jou lewe al gedoen het nie. Dalk voel jy net verlore, asof jy in 'n gat is en jy sien net nie 'n uitweg nie. Maak dit vir goeie nuus. Romeine 5 vers 8 But Christ proved God's love for us by dying in our place, while we were still lost and ungodly. En God is vergifnis. Het maak nie saak wat ek en jy gedoen het, of wat in ons lewe gebeur het nie. Het maak ook nie saak hoe ver ek of jy van hom af voel nie. God is nog steeds daar, en hy is nog steeds bereid om vir my en vir jou te vergewe. Sien, hierdie is net 'n paar voorbeelde van wie God is. Die Bybel is vol verse soos hierdie paar wat ek nou genoem het, wat vir ons wys presies wat God se karakter is en wie hy is. En ek wil jou uitdaag hierdie week om bietjie te gaan tyd spandeer en om te gaan lees, om te gaan uitvind presies wie God vir jou is. We'll be right back.
vir my is God nabij. En hy kry my elke keer precies in my omstandighede. Maak nie saak hoe goed of hoe sleg dit is nie. Wie is God vir jou?